Goeiemôre en baie welkom by Oordenkings. Ons is in 'n baie spesiale tyd van die jaar. Nie net omdat dit Desember is en jy amper op vakansie, hopelik is, as jy gelukkig is nie, maar omdat ons in Advent is. En Advent, anders as ons jaarkalender, sê dis eintlik die begin van 'n nuwe jaar. Advent beteken letterlik aankoms. Christus is aan het kom. Hy het reeds gekom, hy kom en hy gaan weer kom. Die tema waarmee ons hierdie week reis, is die van onverwagse ontmoetings. Die manier waarop God so dikwels vermom of gekamoufleer as jou eie lewe na jou toe kom. Nou een so onverwagse ontmoeting was die wat die herders gehad het met die engel, wat die goeie tyding gebring het van Christus se geboorte. Ek lees vir ons 'n paar verse uit Lukas 2. En terwyl hulle daar was, is die dag vervul dat sy moes baar. En sy het haar eersgebore seun gebaar en hom toegedraai in doeke en hom in die krib neergelê, omdat daar vir hulle geen plek in die herberg was nie. En daar was herders in dieselfde landstreek wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. En met eens staan daar 'n engel van die Here by hulle, en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn, en groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle 'n goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker wat Christus die Here is. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie vind, wat in doeke toegedraai is, en wat in die krib lê. 'n Kindjie in doeke toegedraai. 'n God wat nie doekies omdraai nie. Dit was duisende jare gelede en duisende myle weg, maar dit is 'n besoek van die God wat die aarde geskep het, met die wêreld, met die mens, met vlietendheid, met sterflikheid, ons waansin en sinisme en hopeloosheid ten spyt, wat ons nog nooit heeltemal kon vergeet nie. Die koeie in die stal, die reuk van die hooi, die skaapwagters wat rondstaan. Daai kind en daai plek is op een of ander onverklaarbare wyse vir ewig in ons geskiedenis. Die storie wat geloof vertel, in die dikwels veeverhaal taal van geloof, is nie net dat God is nie. God weet, baie keer is dit al klaar moeilik om te sluk. Maar dat God kom, hiernatoe kom, in al sy breekbare broosheid, in sagte almag, dat hy die gedaante van 'n baba, wat huk en sy doek vuil maak, 'n pankreas het, 'n lyf, wat ons baie keer dink ons so in die steek laat, wat oud raak, wat vet raak, wat ophou insulien produseer, 'n breekbare lyf, dis wat hy kies as gedaante vir sy goddelikheid. Dis wat hy sê vir ons, dis nie so sleg om 'n mens te wees nie. Hy kom hier aan, nie veel groter as 'n gebakte brood nie, spartelend, soekend na asem, blootgestel aan lig en donker, soos hy dit nog nooit van tevore ervaar het nie. En sê iets vir ons van sy nabyheid, sy een word met ons toestand as breekbare mense. Nou om breekbaar en kwesbaar en broos te wees, is nie noodwendig iets wat die wêreld sê 'n goeie karaktertrek is, of iets wat vir jou gaan tel in 'n werksonderhoud nie. Maar dis wat Christus kom doen. Hy sê, as jy ooit 'n onverwagse ontmoeting met my wil hê, is broosheid, is
kwesbaarheid, die een ding wat ek vra, 'n oopheid vir die lewe, 'n oopheid om te kan sê, ek glo, maar ek weet nie alles nie. My uitkyk op die lewe is maar 'n verskraling van die volle werklikheid. Ek weet nie alles nie, ek ken nie alles nie. En bovenal, ken ek nie God nie. Ek kan hom sien in die openbaring van die misterie wat Christus is. Dankie tog daarvoor, maar ek het nie die wysheid in pag nie. En vir die meeste van ons is so 'n broosheid net te gevaarlik. Ons kan onsself nie so oopmaak, soos die herders wat in die oop veld gebly het, om hierdie goeie nuus te ontvang nie. God het die risiko geneem om op te daag in die vlees, om sy identiteit en integriteit te beliggaam. Advent is vir my en jou 'n uitnodiging om ons idees, ons oortuigings, dit wat swanger is in ons, vlees te laat word, om dit in die wêreld tot uiting te laat kom, om kwesbaar genoeg te wees, om iets van ons identiteit en integriteit, wat stewig geanker is in Christus, te waag. Iets van ons eie sofistikasie, iets van ons eie belangrikheid te waag, omdat Christus dit alles prysgegee het, om mens te word. En vir ons te kom wys, dat weerloosheid, wat altyd eers op 'n stadium lyk soos 'n gemors, die enigste gom is vir ware gemeenskap, genoegdoening, geloof, gewaarwording en genade. Ons wêreld het 'n bietjie minder van die triomfantlikheid van die Kersboodskap en 'n bietjie meer van die veerloosheid daarvan nodig. Brené Brown, wat 'n groot spesialis is op die gebied van weerloosheid en die ondersoek daarvan sê, geloof minus weerloosheid is ekstremisme. Ons wêreld het minder daarvan nodig en meer van weerlose, naakte, kwesbare mense. Kom ons bid daarvoor. Dankie, weerlose Here. Jesus wat in doeke toegedraai was. God wat nie doekies omdraai nie. Dankie dat U Uself aan die wêreld gegee het. Nie in die magtige en buitengewone nie, maar in swakheid en die bekende, in 'n baba, in brood en wyn. Help ons om te bly geboorte skenk, om te bly vlees gee aan ons idees, en om saam met mekaar te bly sit om 'n tafel, om hierdie goeie nuus te deel. Amen.